Enige iemand kan dit doen. Enige iemand kan dit doen. En dalk sit jy en jy is nog nie oortuig daarvan nie, en ek hoop regtig ek kry jou oortuig, maar as jy deur hierdie reeks gaan sit, dan gaan ek jou oortuig kry. Enige iemand kan dit doen. Jy sit dalk hierso en jy is so bang om met enige iemand te praat oor Jesus, wel, ek gaan jou oortuig om dit te doen. Jy moet net bietjie uit jou comfort zone uitkom. Baie keer moet ons hokmos 'n bietjie geruk word, né? Hier is 'n cool vers. Hier is 'n cool vers. Filippus, okay, so wat hier gebeur is, Jesus is besig om die disippels te roep, en hy roep vir Filippus, okay? So Filippus en Nathaniel was baie goeie vriende. Nou, hulle kom van die dorpie, dink ek met die naam Bethesda, wat 'n vissersdorpie is. So hulle was, ons weet nie wat hulle gedoen het nie, maar hulle was waarskynlik vissers, hulle was hengelaars, vissers. En, maar hulle het so bietjie aan en af van Johannes die doper gevolg, net dat julle weet wie is hierdie mense, maar Jesus is besig, julle kan sien, is Johannes 1, soos baie vroeg in Johannes, Jesus is besig om die disippels so een vir een te roep. En hy roep vir Filippus is so opgewonde dat hy vir Jesus raakloop, Filippus kry toe vir Nathaniel en sê vir hom, ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskryf het, en van wie die profete ook geskryf het, dis Jesus van Nazareth, die seun van Josef. So, hier is 'n man, hy loof vir Jesus raak. Sê vir my, hoeveel tyd kry julle is die idee het verby gegaan voordat hy vir Nathaniel gaan vertel het? Kan ek julle help? Want julle weet nie. So, Filippus het toe Jesus omroep en hy besef dat Jesus die Christus is, dis wat gebeur het, het hy vir 4 jaar theologie gaan swat, 8 evangelisasie kursusse gaan doen, toe het hy teruggegaan na sy dorp toe, toe vind hy uit dat Nathaniel het weggetrek, hy het geëmigreer in Nieu-Seeland toe, toe het hy een vliegtuigkaartjie gekoop, want Zoom het toe nog nie bestaan nie, en hy het soon toe gegaan en hy het vir Nathaniel vertel, raai wat Nathaniel, ek het vir Jesus gekry, is dit wat gebeur het? Nee, okay. Vir die van julle wat nou wonder, dit was nie wat gebeur het nie, okay. Hier is sy basisse boodskap, hy gaan na Nathaniel toe en hy sê, ons het die Messias gekry. Kan jy sê, ons het die Messias gekry? Dis al wat hy doen. Hier is 'n vriend wat vir 'n ander pel gaan vertel, raai wat, ek het Jesus gekry. Nou kom ek vertel julle gou-gou ietsie van Filippus. Filippus was toe een van die disippels wat toe 'n apostel geword het, en uiteindelik is hy gekruisig. Hy was vervolg en hy is doodgemaak, hy is gemartel vir sy geloof. En dis wonderlik, want wat ons doen is, ons kyk na Filippus en ons is verwonderd, en ons is dankbaar, en ons is bly oor hierdie man wat sy hele lewe afgelê het vir die Here, en hy het deurgesien ook. Maar wat was Filippus gewees voordat Jesus hom gevind het? Ek het dit nou gesê, dus ek wil jou nie uitvang nie, wil net jy moet onthou, hy was 'n visser, hy was nie teoloog nie, hy was nie 'n predikant nie, dis ek daai oor, by the way, hy was nie 'n predikant nie, hy het nie teologiese opleiding gehad, toe hy die oomblik gehoor het, en besef het, dis Jesus, en hy gaan vertel vir Nathaniel nie, hy was nie, en hy was net getrou, hy het na sy chommie toe gegaan, en het gesê, ek het Jesus gekry. Is jy nog opgewonde oor jou geloof? Is jy? Maar denk jy, ons moet bietjie deel nie? Broer, weet jy, as jy 'n nuwe kar gekoop het, nie, wat doen jy? Jy ry deur al die strate, en sit jou arm by die venster uit, en druk 'n bietjie ekstra aan die hoed, rif hom 'n bietjie. Wat jy voortry. Sies tersie. Ons moet 'n bietjie opgewonde wees oor ons geloof. Hoor dit, maak nie saak wie jy is, dit maak nie saak wat jou agtergrond is nie. Net vir julle sê dat vissers was van die laer geskoolde mense gewees. Jy hoef nie baie te geweet het om vis te kan vang nie. Oké, okay. En ek wil nou niks sê teen vissers nie, want vissers was goeie mense. Petrus was van die mense wat die grootste invloed op die aarde, op die wêreld gehad het, was vissers. Maar ek wil net hê jy moet hierdie ding hoor, het maak nie saak wie jy is en wat jou beroep en wat jou skool is, wat jou matriek sertifikaat gesê het jy vir wiskunde gekry nie. Dis irrelevant. Daar's net een ding, wat is die enigste voorwaarde wat Filippus gehad het, wat hy moes oorgekom het voordat hy vir sy pel vertel het? Hy moes self vir Jesus gekry het. Dis die enigste ding. Wie van julle sê vandag hier en sê, ek ken Jesus genuinely. Wie kan dit sê? Ok, die rest van julle? Bekommerd oor julle. So, jy kwalifiseer, jy kan net jou Tommy jou pel gaan vertel, ek het Jesus gevind. Ok, gaan vinnig kyk, ek het dit al gedoen op 'n geleentheid. Wie is 15 jaar oud?
Wie is 15 jaar op? Kan almal wat 15 jaar oud is op hulle stoele staan? Ek wil net gaan julle moet op julle stoele staan. Sorry julle, as jy, nee, Jenian, klim op jou stoel, klim op jou stoel. 15 jaar oud, 15 jaar, as jy 14 is, of jy 16, kan jy ook op jou stoel klim. Sorry julle, Chris, jy moet net kyk, is hierdie ouens in jou jeug? Jy moet net hulle name kry, dis nou jou kans. Ok, daar is 14 tot 16, dat is sy, 14 tot 16. Ok, wie van julle is predikante? Wie van julle is sendelinge? Wie van julle teologie geswaar? Dan waar kom julle vandaan? Ok, so, nee, sta net so. Die ou wat my na Jesus toe geleid was so oud soos hierdie jong manne en vrouwe. Dis hoe oud die een was wat my na Jesus toe geleid. Geskooldheid opvoeding het niks daarmee te doen nie. Ons kort net Filippus, en dankie julle, geef hulle lekker hande klap toe. Ons kort Filippusse, wat Nathaniels gaan nooi en in die hand vat en sê, kom kyk, ek het Jesus gekry. Amen? Ok, so jy begin net, moet nie te veel daarover dink nie, partykeer keer is dit, iemand, ek het nou jou gepost en gesê, wat gesê, luister, just give me a moment to overthink this. en ek en jy, ons moet nie dink nie, ons moet net doen. As jy opgewonde oor Jesus, as jy bly het Jesus gevind, wel, deel dit met ander, begin net. Storm net in. Hierdie reeks gaan nou oor om vir jou die tools te gee om dit makliker te kan doen.